Goeiedag en welkom by Groeipyltjie. As dit die eerste keer is wat jy inloer, bly te kenne, ek is Estelle, mama van 'n 12 maande ouwe pyltjie. Ek deel graag ontwikkelingsspeletjies wat ons in ons peuterskool speel en ook kindervriendelike resepte. As jy van hierdie video hou, like dit asseblief, subscribe en deel dit met 'n mamma maatjie wat dit ook waardevol sal vind. Vandag deel ek graag met julle 3 peutervriendelike ontbytidees. Ek hoop julle pyltjies eet lekker saam. Ons skop vandag af met 'n heerlike romerige perske havermout ontbyt. Daarvoor het jy nodig 'n kwart koppie perske puree, 'n kwart koppie volroom yoghurt, 'n kwart koppie havermout vlokkies, 'n halwe koppie water, 'n halwe teelepel chia saadjies en 'n halwe teelepel vlas saadjies. Wat ons heel eerste gaan doen, is ons gaan die havermout en die water in 'n mikrogolfveilige bak gooi en dit dan volgens die instruksies op die pakkie gaar maak. Sodra die havermout gaar is, gaan ons die chia saadjies en die vlas saadjies byvoeg en dit goed inmeng. Chia en vlas saadjies is 'n baie goeie proteïen en vesel hupstoot vir hierdie super ontbyt. Dan voeg ons die yoghurt by. Wanneer die yoghurt goed ingemeng is, dan voeg ek die perske puree by en meng dit ook goed deur. Ek gebruik sommer 'n vooraf gemaakte puree wat ek in 'n sakkie koop, maar jy kan jou eie puree maak as jy sou wou. Ek probeer dit net maklik en vinnig hou. Ek gebruik ook verskillende geure om 'n bietjie afwisseling vir ons pyltjie te bied. Nadat ek dit goed deurgemeng het, dien ek dit op in sy gunsteling blou papbakkie en sien daar, 'n lekker vullende ontbyt wat ons pyltjie sommer opslurp. Hy geniet hierdie ontbyt regtig baie. Is 'n wheat peaks, pisang en grondboontjie botterballetjie. Daarvoor het jy nodig 2 blokkies wheat peaks, 'n oorryp pisang, 'n eetlepel grondboontjie botter en 'n lekseltjie melk as die beslag dalk bietjie styf is. Wat ons doen is ons gebruik die oorryp pisang en ons druk dit goed fyn. Hierdie resep is so lekker want jy hoef dit glad nie te bak nie. Dit is iets wat jy sommer net in die yskas kan laat set en jou pyltjie kan dit omtrent onmiddellik geniet. Wanneer die pisang mooi fyn gedruk is, meng ons die grondboontjie botter en die pisang saam. Dit is lekker om die grondboontjie botter op hierdie stadium by te voeg, want dan kry jy 'n mooi egollige verspreiding grondboontjie botter reg deur al jou koekies wat jy maak. Dan breek ek net 2 blokkies sweet peaks mooi fyn in die nat bestanddele in. En ek meng dit goed deur. Jy kan, as die beslag vir jou 'n klein bietjie styf lyk, so 'n ou lekseltjie melk bygooi net om die beslag mooi saam te bind. Wanneer die beslag mooi gemeng is, rol ek die beslag in klomp klein balletjie. Ek gebruik omtrent 'n eetlepel vol per balletjie. Soos jy kan sien, lewer hierdie resep 5 tot 6 balletjies. Jy kan dit net so in balletjie vorm los as jy 'n bietjie ouer pyltjie het, maar vir ons pyltjie druk ek dit net mooi plat, dan is dit vir hom bietjie makliker om te eet. Anders druk hy sommer hierdie hele balletjie op een slag in sy mond in en dan het ons groot moeilikheid. Die
die laatste recept wat ek vandag met julle deel is een pisang en appel koolwijnkie, slegs versoet met vrugte, so dis lekker gezond vir jou klein pijlkie. Jy het een oorhuid pisang, een appel, 2 eetlepels koekmeel, 'n halve teelepel bakpoeier en 'n eier nodig. Ons gaan begin deur die oorhuid pisang goed fijn te maak met 'n vurk. 'N oorhuid pisang lever regte lekker soet product aan die einde. Dan gaan ons 1 appel in rasper. 1 eier by en ons maak seker ons klits die eier dat het goed versprei is deur die vrugte mengsel. Ek sprinkel die meel daarna oor en die bakpoeier en meng dit goed deur. Vir hierdie resept gebruik ek 'n klein koolwijnkie pannetjie of 'n mini muffin pan, soos wat hulle dit noem. Ek spuit dit met klapperolie en dan skep ek die beslag in die gaatjies. Ek skep omtrent 1 eetlepel van die beslag per koolwijnkie holte. Daarna bak ek dit teen 120 grade vir 20 minute of tot dit mes skoon uitkom. Ek bedien dit graag saam met lekker pruim of 'n ander soort vrug. En ook saam met kaasstokkies, want ons pijlkie is baie lief vir kaas. Ek hoop hierdie resepte het vir julle lekker inspirasie gebied vir ontbyt hierdie week. As jy na die resept soek, dit is beskikbaar op my blog en die skakel daarna sal jy kry in die beskrywing onder. Mamas, ek hoop julle het 'n pragtige week. Onthou asseblief om te like, te subscribe en te deel met 'n mamma wat dit waardevol sal vind. Tot volgende week. Totsiens.